En ek lees dan vir ons Psalm 5. Vir die musiekleier met fluite, Psalm van David. O Heere, luister na my woorde, let op my versigtiging. Gee ag op die stem van my hulpgeroep, my koning en my God, want ek bid tot u. In die môre, Heere, sal u my stem hoor, in die môre sal ek dit aan u voorlê en afwag. Want u is nie 'n God wat behaai het in goddeloosheid nie, die kwaaddoener sal by u nie vertoef nie, die onsinnige sal voor die oë in die stand hou, u haat al die werkers van ongeregtigheid. U sal die leensprekers laat omkom, van die man van bloed en bedrog het die Heere afskie, maar ek, deur die grootheid van u goedertierenheid, mag ek in u huis ingaan. My buig na u heilige tempel in u vrees. Heere, lei my in u geregtigheid om my vyande ontwil, maak u weg voor my reg. Want in hulle mond is niks betroubaars nie, hulle binneste bring onheil, hulle keel is 'n oop graf, hulle maak hulle tong glad. Verklaar hulle skuldig, o God, laat hulle val deur hulle planne, dryf hulle weg oor die menigte van hulle oortredinge, want hulle is wederstrewig teen u. Maar laat hulle almal bly wees wat by u skuil, laat hulle vir ewig jubel en beskud u hulle, en laat in u juig die wat u naam lief het, want u seën die regverdige, o Heere. U omring hom met welbehae soos met 'n skild. Dit is Psalm 5 en dan Sondag 23 vraag 59. Maar wat baat dit jou dat jy dit alles glo? Dit is nou die 12 artikels. En dan is die antwoord dat ek in Christus voor God geregverdig en 'n erfgenaam van die ewige lewe is. Hoe is jy geregverdig voor God? Slegs deur 'n ware geloof in Jesus Christus, so dat al kla my gewete my aan dat ek teen al die gebooie van God swaar gesondig en nie een daarvan gehou het nie en dat ek nog gedurig deur tot alle kwaad geneig is, God nogtans aan my sonder enige verdienste van my kant, uit loutere genade die volkome genoegdoening, geregtigheid en heiligheid van Christus skenk. Dit reken hy my toe asof ek nooit sonde gehad of gedoen het nie, asof ek self al die gehoorsaamheid volbring het, wat Christus vir my volbring het. Aan hierdie weldaad het ek deel, sover ek dit met 'n gelowige hart aanneem. En dan vraag 61, waarom sê jy dat jy slegs deur die geloof geregverdig is? Nie dat ek op grond van die waarde van my geloof vir God aanneemlik is nie, maar omdat slegs die genoegdoening, geregtigheid en heiligheid van Christus my geregtigheid voor God is. En dit kan ek nie anders as slegs deur die geloof aanneem en my eie maak nie. Regverdiging deur die geloof het baie implikasies en dit is seker een van die grootste leerstelling in die skrif. Dit is nou regverdiging deur geloof. Die regte verstaan van regverdiging deur geloof, soos wat die skrif het leer, sit die klem op God se goedheid en die boosheid van die mens. Dit vat ook die onnodige gewetenslaste van gelowiges weg, van mense weg, en dit bring baie bevryding wanneer mens geregtigheid deur geloof verstaan, soos die skrif het leer. Iemand het op 'n stadium gesê, die geregtigheid van die geloof, of die geregtigheid deur die geloof, of die geregtigheid uit die geloof, beteken maar dieselfde, dit is die hoofskanier waar om die ganse godsdienst draai. So is 'n baie belangrike leerstelling. Dit het werklik baie implikasies. Nie net vir in terme van ons een keer reg wees voor God nie, eens en van altyd, maar ook baie groot implikasies oor ons verhouding met ons medemens. Baie groot implikasies. Die verstaan van regverdiging van geloof, of die regverdiging deur die geloof, het gelei tot die verwerping van die Rooms-Katolieke Kerk se leer oor hoe jy gered word. En dit het dan ook die begin van die reformatie beteken. Daar was natuurlik onder baie gelowiges voor Martin Luther was daar al
hierdie verwoording van, maar is Christus alleen en deur geloof alleen, maar het sy spitspunt bereik daar op 31 Oktober 1517, toe Martin Luther daar die 95 stellings, daar teen hy kerk deur vasgenaal het. En dit is toe in 1530, 13 jaar daarna, na Martin Luther nou hierdie 95 stellings daar vasgenaal het, en onthou, die 95 stellings verwoord toch nie baie mooi hierdie leerstelling van die skrif van regverdiging uit die geloof nie. Maar in 1530 het die reformatoren, die protestante, kan mens amper sê liever, het toe aan keizer Karel die vijfde hulle standpunt voorgeleen, het was die Augsburg confessie, en daarin kan mens amper sê, sien mens die eerste belijdenis van die reformatie, en dit het baie duidelik die verskil tussen die ware leer en die valse leer, die leer van die skrif en die leer uit die engine kamer van die hel, baie duidelik uitgelig. En die groot punt van verskil dan tussen hoe jy gered word, of deur werke of nie deur werke nie, en dit is wat die katholieke kerk geleer het, daar die groot verskil is uitgelig in hierdie belijdenis. So die groot punt wat hierdie belijdenis gemaak het, is dat daar slegs regverdiging by God deur geloof. Daai is die enigste manier, dit is nie een manier nie, dit is die enigste manier, hoe iemand geregverdig word, is deur geloof in die werk van Christus. En net om het bietjie duidelik te maak, wat die Romeinse kerk geleer het, want na hierdie, hierdie confessie van Augsburg, het die Rooms-Katholieke kerk by mekaar gekom by die concilie van Trente. Dit was een lang concilie, dit is een lang vergadering, een lang synode. Dit was van 1545 tot 1536, 18 jaar, het hulle so by mekaar gekom. En in hoofstuk 16 en 19 van hierdie belijdenis wat uitgekom het uit hierdie concilie van Trente, dan sien mens die Rooms-Katholieke kerk leer dat regverdiging is een proces. Het gebeur geleidelik. En dit is een probleem. Dat regverdiging een proces is. Dit is nou wat hierdie concilie van Trente geleer het. Dit is wat die Rooms-Katholieke kerk geleer het. So wat hulle daardoor sê is dat goeie werke dra saam by tot jou regverdiging. Daar is een toename in regverdiging. Wat hulle gesê het is, die persoonse toestand word verander soos hy in Jesus glo, so die sonde smet amper word weggeneem, en dan word hy fisies meer reg voor God. So wat mens amper hier sien is, amper een regverdiging op grond van geloof. Die geloof is amper een offer wat die gelowige aan die Here stel, en dan ook, soos die persoon nou groei in goeie werke, of ander met goeie werke, dan word hy al meer reg by God. Maar die skrif leer totaal en al die andere kant. Dit is slegs deur geloof, nie op grond van geloof nie, maar slegs deur geloof word hy geregverdig, en dit is 'n eens en vir altyd uitspraak. Dit is nie jou toestand wat verander nie, maar jou posisie. In regverdiging gaan het oor jou posisie word verander. Jy is onder die toren van God, en deur die uitspraak in tyd, wanneer die persoon wedergebore word, geloof, as geskenk kry, vasklou aan Christus, dan word al een uitspraak gelever in tyd, wat sê, jy is nou reg by God. Nou, ek weet, ons praat baie van regverdigmaking deur die geloof, maar natuurlik kan mens dit ook gebruik, want dit word baie gebruik, maar mens moet dit met die regte verstaan gebruik. Daar is nie hierdie meer regmaking, jy word al meer reg nie. So die beter woord is eintlik om te praat van regverdiging.
Jy word geregverdig in tyd. Dis die een keer en vir altyd uitspraak wat gelewer word. Daarom dat NGB artikel 22 praat van die ons regverdiging deur die geloof. Ons regverdiging deur die geloof. Ons word by God reg deur geloof in Christus se werk. Ons posisie verander. Maar natuurlik gaan ons nie sê ons toestand verander in die sin van ons verander nie. Ons word verander. Natuurlik wat die wedergeboorte bring is ook die gevolg van die wedergeboorte is dat die Here die geloof skenk. Jy glo in Christus, jy word regverdig verklaar, jy word aangeneem as kind van God en dan het jy heiligmaking. So dan word jy al meer soos Christus. So jou toestand word verander, maar dit het nie regtig iets te doen direct met regverdigmaking nie. In die sin van, hoe meer jou toestand verander, hoe meer is jy reg by God nie, glad nie. Dit bring baie bevryding, want het vat die klem van ons al weg, dit sit totaal en al ons ja, sit totaal en al die klem op God en sy goedheid. So dit is voor die hand liggend. Die gevaar as ons sê dat ons toestand dra buite tot ons regverdiging, dan is het natuurlijk, die gevaar is dat ons goeie werke bijdra tot ons reg wees voor God. Maar dan sit dit die klem op die mens, dit sit die klem op goeie werke, dit vat die klem van God af weg. Dit is toch duidelijk, die skrif leer, God moet al die eer kry, en ons wil nie begin dink dat ons kan iets bijdra tot ons regverdiging nie. En dit is nou waar oor hierdie sondag gaan. Sondag 23 begin met, wat baat dit jou? Wat baat dit jou? Wat voordeel is dit vir jou, dat jy dit alles, hierdie 12 artikels van die geloof, die apostoliese geloofsbelijdenis, en daardie artikels beteken, glo. Want dit hou net. Daar is valse kerke, deur die eeuwe, wat ook die 12 artikels bely, vandag nog. Maar, hulle verstaan nie altyd wat beteken elke artikel nie. Daarom moet ons ook versigtig wees wanneer ons die 12 artikels bely, dat ons verstaan wat glo ons wanneer ons die 12 artikels bely, nê. Want die 12 artikels som die geloof op en ons het nou gekyk na wat beteken elke artikel van die geloof en nou vra dit wat baat dit jou as jy dit alles glo? En dan is die kort en kragtige antwoord dat ek in Christus voor God geregverdig en 'n erfgenaam van die ewige lewe is. Die klem nogal hierso is op die regverdiging. Die volgende vraag, sy klem is nogal die in Christus. Hoe werk regverdiging in Christus? So, dat ek in Christus voor God geregverdig is, daai die eens en vir altyd uitspraak. Dit is wat het vir ons groot voordeel wat het vir ons inhou. Wanneer ons al die dinge van die 12 artikels glo, dan vat het al die gewetenslas weg en ons weet, oké, okay, as ek glo in Christus, is ek reg met God. Wonderlik. Ek is voor God geregverdig en dan het ek die ewige lewe. So ons kan al reeds sien hierdie, en ons gaan het nou ook verder sien in skrifverklarings, maar die regverdiging is eens en vir altyd verklaring. Die regverdiging is een verklaring, dit is een uitspraak wat gelewer word. Dit is nie een proces nie. Hoe sien ons dit in die skrif? Baie mooi tekstvers wat het vir ons uitwys, is Spreuke 17 vers 15, waar het sê, hy wat die goddelose regverdig verklaar. So, dit gaan nie oor hy wat die goddelose al meer regverdig maak nie. Dit is hy wat die goddelose regverdig verklaar en die regverdig skuldig verklaar, hulle al twee is vir die Here gruwel. Die punt wat ek net wil maak is, hierdie tekstvers wys dat regverdiging
is een verklaring, dit is een uitspraak, dit is een eens en voor altijd uitspraak. En waar kan ons zien dat dit wat ons gloeien veroorzaakt ons, dat ons rechtvaardig verklaar is? En dit is wat ons in Psalm 5 zien. Psalm 5 vers 11 tot 12, en ek vers 12 en 13, daar lees ons, maar laat hulle allemaal bly wees wat bij u skuil. En dit is natuurlijk die wat in Christus is, dit is die wat in Christus is, die wat bij die Here skuil, sien ons vers 13, is die rechtvaardiges, want u sien die rechtvaardige, die wat in Christus is, bij die Here skuil, is rechtvaardiges, word as rechtvaardiges verklaar. In die context van Psalm 5, word al gebid vir hulp en bevrijding van die gelowiges se vijanden. Daar word eintlik gesê dat hierdie vijanden moet asseblief verwoes word, want hulle mond, alles wat uit hulle binnenste uitkom, is net onheil, daar in vers 10, hulle keel is oop graf, hulle maak hulle tong glad. Ons weet, ons is dit van nature. So wat is die verskil? Die verskil tussen die ongelowige en die gelowige is die geloof. Want die geloof maak dat mens by God skuil, by Christus skuil, en jy word as een rechtvaardige verklaar. En niks kan daardie verander nie. Natuurlijk, uiteindelik is hierdie Psalm 5 in Christus vervul. Dit is Christus wat gebid het vir die vernietiging van die vijanden. Dit is hy wat die duurste prijs betaal het vir die vernietiging van die vijanden. En daarom kan allemaal weet, die wat in Christus glo is eens en voor altijd veilig bij God. Is eens en voor altijd reg bij God. Want Christus het die straf vir die gelowiges gedra. En daar is nog psalms wat hierdie punt oorbring, dat die wat bij God skuil, die wat in God glo, rechtvaardiges is. Psalm 32 vers 10 en 11, die goddeloos het baie smarte, maar hy wat op die Here vertrou, met goedertierenheid sal hy hom omring, so die wat op die Here vertrou, en dan sê vers 11, wees bly in die Here en juig, o rechtvaardiges, en jubel alle oprechtes van hart. Psalm 34 vers 22, die Here verloos die siel van sy knegte, en allemaal wat bij hom skuil, hoef niet te boet nie. Allemaal wat bij die Here skuil, hoef niet te boet nie. Die wat bij die Here skuil, gaan nie die straf dra nie. Christus het klaar die straf gedra. Psalm 37 vers 39 tot 40 sê, maar die hulp van die rechtvaardiges is van die Here. Hulle toevlug in tyd van benauwdheid. En die Here help hulle en red hulle en red hulle. Hy red hulle van die goddelose mense en verloos hulle, want hulle skuil by hom. Hulle skuil by hom. Daarom is hulle rechtvaardiges. So hoe is jy dan geregverdig voor God? So hier gaan het nou, hoe precies werk je binnenwerken van hierdie rechtvaardiging? Wat gaan precies aan wanneer iemand gloe? Dit is nou wat vraag 60 op neerkom. So die vraag lyk eerst een bykie oorbodig. Want as mens nou kyk na vraag 59, dan vraag dit, wat baat het jou dat jy dit alles gloe? En dan sê dit dat ek in Christus voor God geregverdig is. En dan vraag dit, hoe is jy geregverdig voor God? En dan sê dit, deur geloof. En sê dit, jy is die ander kant om. Maar het moet ook so wees, want die katechismus wil precies nou verduidelik hoe rechtvaardiging werk. Wat is die binnenwerke? Hoe werk het in ons gewete? En hoe werk het in verband met Christus? Hoe werk so geloof? En dan gaan ons sien hoe dit teruggryp na daai in Christus van vraag 59. Waar vraag 59 gesê het, dat ek in Christus voor God geregverdig en een erfgenaam van ewige lewe is, en hy word amper gedubbelklik. Die antwoord sê, hoe word jy geregverdig voor God? Slegs deur een ware geloof in Christus, so, op so 'n manier, dat al kla my gewete my aan, hoe kla my gewete my aan?
Daar is drie maniere hoe ons gewetens ons aanklou. Dat ek teen al die gebooie van God swaar gesondig het, nie een daarvan gehou het nie. Want kyk, dit al twee is nodig, nie, want om gered te word, moet ons nie sondig teen die gebooie nie, en ons moet die gebooie nakom. So dan klou ons gewete ons aan, dat ek teen al die gebooie van God swaar gesondig het, dat ek nie een daarvan gehou het nie, en dat ek nog gedierig teer tot alle kwaad geneig is in my begeertes is. So my gewete kla my aan, so al kla my gewete my so aan, dat God nogtans aan my sonder enige verdienste van my kant, uit loutere genade, die volkome, en nou verduidelik dit die drieledige werk van Christus. Hy het volkome genoegdoening, volkome geregtigheid en heiligheid aan my geskenk. En hy genoegdoening wys na die volmaakte, die perfekte offer wat Jesus gebring het, die geregtigheid, teenoor die gewete wat sê dat ek nie een van die gebooie gehou het nie, dan kom hier die geregtigheid van Christus wat sê wel, hy het al die gebooie onderhou, die heiligheid van Christus, teenoor die gewete wat sê dat ek tot alle kwaad geneig is. Julle sien, hierdie drieledige werk wat Christus kom doen het, staan precies teenoor die aanklag van die gewete. Want die eerste aanklag teen die gewete is, ek het teen al die gebooie van God swaar gesondig. Dis wat die gewete sê. Dan sê die geloof in Christus nie, Christus het nooit gesondig nie. Volgende aanklag is, ek het nie een van die gebooie onderhou nie, wat waar is, maar Christus het alles gedoen. En dan is die derde aanklag, dat ek nog altyd gedierig deur tot alle kwaad geneig is, en dan sê ons, wel, Christus was nooit tot enige kwaad geneig nie. So die klem is baie op Christus in hierdie vraag en antwoord. En nou, sê die antwoord dan, dit reken hy my toe, asof ek nooit sonde gehad, of gedoen het nie, asof ek self al die gehoorsaamheid volbring het, wat Christus vir my volbring het. Aan hierdie weldaad het ek deel, sover ek dit met 'n gelowige hart aanneem. Want al twee moet gebeur. Dis nie net dat ons nie moet sonde toegereken word nie, maar ons moet toegereken word al die gehoorsaamheid van Christus. Want denk het weer terug na die tuin, daar waar Adam en Eva geskep is, sondeloos, maar met die moontlikheid om te sondig, moes hulle net aangehou het op hierdie pad van geregtigheid, heiligheid en kennis waarin hulle geskep is, dan sou hulle die ewige lewe gekry het. Hulle sou regverdiging gekry het. Nou, hulle het dan geval, maar die punt is maar net, dat hulle moes aanhou goed doen. En dit is wat Jesus dan moes kom doen, is hy moes die gehoorsaamheid volbring. Hy moes volmaakte gehoorsaamheid doen, my toegereken, maar hy moes ook dan, omdat ons in Adam gesondig het, omdat ons elke dag sondig en ons laai die las, die skuld op ons elke dag, moes hy ook vir die straf, vir die sonde kom lei het. Hy moes vir die skuld gestraf word. So dit is in Christus. Is ons dan geregverdig? In Christus is ons eens en vir altyd verklaar as reg by God. Baie mooi gedeelte waar ons hierdie konsep van regverdiging uit die geloof baie duidelik sien is Romeine 1. En Romeine 1 is 'n baie goeie opsomming van die Bybelse leer, so as iemand wil herinner word aan wat die skrif leer oor verlossing, goeie opsomming van die skrif is dit Romeine 1 vers 16 tot 7 sê, want ek skaam nie oor die evangelie van Christus nie, hierdie goeie nuus van Christus nie, ek skaam nie daaroor nie, ek trots daarop, want dit is 'n krag van God tot redding vir elkeen wat glo. Eerste vir die Jood en ook vir die Griek,
want die gerechtigheid van God wordt daarin geopenbaar. Uit geloof tot geloof. Want in die evangelie wordt het voor ons gewijs hoe God mensen recht maakt met hom. En dit is wat ons wil hê mense moet hê. Dit is wat ons wil hê mense moet glo. Dit is wat maak dat ons nie skaam is oor die evangelie. Ons wil hê die evangelie moet uitgaan. Want dit beteken, dit is die enigste manier hoe daar by mense hierdie regverdiging sal wees, hierdie regverdigheid voor God, hierdie geregtigheid wat iemand kan hê voor God. Nou hierdie geregtigheid van God word daarin geopenbaar in die evangelie, uit geloof tot geloof. Hoekom staan daar uit geloof tot geloof? En daar is verskillende verklarings, maar ek reken dat wat hier beklemtoon word is, geloof is die begin, die enigste manier hoe iemand recht by God kan wees. Geloof tot geloof. Slechts deur geloof word iemand geregverdig. Daar is nie 'n ander manier nie, daar is nie goeie werke manier nie. En dan eindig vers 17, maar die regverdige sal uit die geloof lewe. Dis Romeine 1 vers 16 tot 17, dit is baie mooi opsomming dan ook van die brief en net van hoe regverdiging werk. Net weer eens, die regverdiging verwyder die skuld van die sonde, alhoewel ons nog die sonde smet het. Onthou, dit staan teenoor die Rooms-Katolieke se leer, want hulle sê wel, die regverdiging vat ons sonde smet op 'n manier weg, en dan word ons al meer reg by God deur ons goeie werk, maar nie, regverdiging verwyder die skuld van die sonde, alhoewel ons nog die sonde smet het. Wanneer die skuld van die sonde weggeneem is, word ons herstel tot kinders van God, erfgename van die ewige lewe, ons posisie het verander, en dan skop daai heiligmaking in, en dan word ons besoedeling van ons sonde, word hoe langer hoe meer verwyder, maar ons kan nooit sê, ons het nie sonde nie, en dan sê ons, is nie Christus nodig nie. Regverdiging vind slechts een keer plaas, dit word nie herhaal nie, dit is nie 'n proses nie, daar is nie minder of meer regverdiging nie, dit gebeur een keer en dit is klaar, maar nou kan die vraag nog steeds daar wees. Dit is maar hoe ons altyd is. Goed, ons word nie deur werke gered nie, maar het jy nie nou net gepraat van, jy word deur geloof geregverdig nie. Wat is geloof dan? Is geloof nie ook 'n goeie werk van die mense kant af nie? Dit is waarop vraag 61 gaan. En hier is nogal belangrike, is 'n belangrike leerstelling. Ons gaan nou sien hoekom. Want dit het ook implikaties vir vertalings, byvoorbeeld. Vraag 61 vra, waarom sê jy dat jy slegs deur die geloof geregverdig is? Hoekom sê jy dit? Wel, natuurlik die skrif openbaar dit. Maar wat bedoel ons as ons dit sê? Nie dat ek op grond van die waarde van my geloof vir God aannemlik is nie, maar omdat slegs die genoegdoening, geregtigheid en heiligheid van Christus my geregtigheid voor God is. En dit kan nie anders nie as slegs deur die geloof aangeneem word en my eie gemaak word. So, ons gee nie ons geloof aan God nie. So die Here, onthou die Here gee geloof as 'n geskenk. Ons sien dit in Efesiërs 2 vers 8. Want uit genade is julle gered deur die geloof, en dit is nie uit julleself nie, dit is die gawe van God, en aan die einde van Filippense 1 sê dit duidelik, nie aan ons is net leiding gegee nie, of nie net geloof gegee nie, maar ook gegee om te lei. Die punt is, alhoewel het daar oor leiding gaan, dat gelowig is gegee is om te lei, sê dit ook daar, die implikasie is dat geloof gegee word. So, aan ons word geloof gegee, maar wat is geloof dan? Is dit dan, word ons dan in staat gestel op 'n manier dat ons hierdie ding uit ergens uit ons binneste uit krap en nou kan ons in Christus glo. Ons sien nou die lig en nou kan ons in Christus glo. En die antwoord is nee, omdat dit van God afkom, dit 'n geskenk is, 'n werk in ons hart. Kan mens dit 'n handeling of 'n aksie noem wat God in ons werk en dan
met hierdie geloof, deur hierdie geloof, liewers deur hierdie geloof, deur hierdie aksie of hierdie handeling, gryp ons en omhels ons Christus en vertrou dat hy ons geregtigheid, ons genoegdoening en ons heiligheid is. Dit is wat Christus gebring het, dit is wat hy is, dit is wat hy gedoen het. So dit is belangrik, geloof stel my nie in staat om hierdie proces van regverdiging te begin nie. Deur geloof in Christus neem ons die weldade van Christus aan en maak dit ons eie. Ons word dan regverdig verklaar. Romeine 1 vers 17 sê net weer eens wat ek daar gelees het, want die geregtigheid van God word daarin in die evangelie geopenbaar uit geloof tot geloof, slegs deur geloof. So geloof is die middel wat die Here gebruik. Maar ek dink julle sien die punt. Ons gee nie ons geloof aan God en sê waar ons is reg nie. Ons sê nie, omdat ons hierdie geloof het, moet God ons regverdig nie. Ons sê, deur die geloof sê ons, ons het Christus. Hoor gaan nou een vertaling, die Bybel direkte vertaling wat uitgekom het, dit staan eintlik teen die belydenis, so dit is nie baie konsekwente, hoe kan ek sê, vertaling, en dit is nie baie konsekwent as ons sê, dat ons hierdie Heidelbergse katechismus as belydenis en ons aanvaar hierdie vertaling in sy geheel nie, want Romeine 1 vers 17 sê, en ek het nou net vir julle die regte vertaling gelees, maar hier kom die verkeerde vertaling, want daarin, Romeine 1 vers 17, want daarin in die evangelie word geopenbaar, dat Godse geregtigheid geheel en al op geloof berus, soos daar geskryf staan, wie op grond van geloof geregverdig word, sal lewe. Ons kan nie op grond van geloof geregverdig, ons die geloof kan nooit ons grond wees om reg by God te wees nie. Ons grond is Christus. Nog een voorbeeld, Galasiërs 3 vers 7 sê, julle verstaan dan dat die wat uit die geloof is, hulle is kinders van Abraham, dit is nou die ou Afrikaanse vertaling, die Bybel direkte vertaling vers 7 sê, so moet julle besef, die mense wat op geloof staat maak, is kinders van Abraham. Kan nie op geloof staat maak, geloof is die middel. Het is nie, dat ons staan buiten en ons vertrou op geloof nie, het is, deur geloof vertrou ons op Christus. Christus is ons genoegdoening, hy is ons geregtigheid en hy is ons heiligheid. Ons gee nie die geloof nie, ons maak nie staat op die geloof nie. Vers 8 van Galasiërs 3, en die skrif wat vooruitgesien het, dat God die heidene uit die geloof sou regverdig, het vooraf van Abraham die evangelie verkondig met die woorde, in jou sal al die volke geseën word. Dit is nou die regte vertaling, verkeerde vertaling, en dit is nou vers 8 van Galasiërs 3, en omdat die skrif het vooruitgesien het, dat God die heidene op grond van geloof sou vryspreek, en die skrif die evangelie reeds vooraf van Abraham verkondig, en jou sal al die nasies geseën word. So daar weer eens die opgrond van geloof is nie reg nie. En dan die laaste vers is vers 11 van Galasiërs 3. Daar sê dit, en dat niemand die wet by God geregverdig word nie, is duidelik, want die regverdige sal uit die geloof lewe. Daar is reg. Maar vers 11 van Galasiërs 3 van die Bybel direkte vertaling sê, en dat niemand op grond van die wet vir God vrygespreek word nie, is duidelik, want wie vrygespreek is, op grond van geloof sal lewe. Daar is nie reg nie. Dis nie, technisch, grammatisch, kan jy dit so vertaal. Maar jy vertaal nooit, as jy met Godse woord werk, tekstvers in isolasie nie, want as baie vertaal moontlikhede, so jy moet vertaal, wat inpas in die leer van die skrif, en dan moet jy kyk na die vertaalmoontlikheid, wat vir jou sê, jy gaan nie jou geloof gee vir God, en sê, ek het die goeie geloof, en nou word ek reg by God nie,
Dit is dier geloof, as 'n geskenk, as 'n middel, wat ons op Christus vertrou. Jy sien die probleem hierso met so 'n verstaan van geloof, is dit maak eintlik regverdigmaking weer 'n werk van die mens. Dit word in 'n sin ook regverdiging word 'n proses. Dit sit weer die vertroue op die mens. Dit vat die werk van Christus af weg. Dit sit 'n gewetenslas op die mens. Dis en daai is eintlik die probleem, want die persoon sal later vra, het ek 'n groot genoeg geloof? Het ek genoeg geloof? En geloof is 'n wat betref regverdiging, dis altyd 'n ware geloof se eindpunt altyd is vertroue in Christus. Kry nie in daai opsig minder of meer geloof nie. Daai regverdiging gebeur een keer en dit is deur een geloof. En dit is so 'n belangrike leerstelling hierdie. Want as mens nie hierdie verstaan nie, dan verstaan mens nie wat dit beteken dat ons eie natuur die Satan in die wêreld hierdie las op die gewete sit nie. En ons is onsself grootste vyande want ons sal sê ek moet al hierdie dinge doen om reg by God te wees. Ek moet hierdie groot geloof hê om reg by God te wees. Dis 'n gewetenslas. En daarom seker die leerstelling wat gelyk staan met regverdiging deur geloof en wat daarmee gelyk staan en daaraan haak is gewetensvryheid. Gewetensvryheid is ons kan nie meer 'n las op ons gewete sit wat Christus nie gesit het nie. Ons kan ook nie gewetenslas op mekaar sit wat Christus nie gesit het nie. Dit is waarvan ons bevry is. So dit het nie net implikasies op hoe my ewige posisie voor God lyk en dat ek hoef niks te doen in terme van my posisie. As ek nou glo in Christus, dan hoef ek nie meer of minder te doen om my posisie voor God te verander nie. As ek in Christus glo, dan het my posisie verander. Ek is reg by God vir ewig, van nou af, vir ewig. En dit het ook implikasies oor op ons daaglikse lewe. Want as ons daai besef en ons besef maar die Here sal bepaal watter las daar op ons gewete moet wees. Dan gaan dit ook ons verander in terme van ons verhouding met ons medemens. Ons gaan nie onskriftuurlike las op mense se gewete sit nie. Ons gaan nie sekere vereistes van mense verwag wat die skrif nie leer nie. Sien, dit is 'n uitvloeisel van regverdiging deur die geloof. Kolossense, as jy kyk na Kolossense, dan begin dit by hoe om 'n goeie Christen te wees. Dan sou die valse leraars gesê het, jy moet hierdie ding drink, jy moet daai goeders eet en so aan, jy moet hierdie feesdae hou en wat, dan is jy 'n goeie gelowige. Dis waar Kolossense begin. Galasiërs, wat eintlik die gevolg is van Kolossense is, jy moet besny. Anders is jy nie 'n gelowige nie. So dit begin by 'n goeie gelowige, dan is jy nie meer 'n gelowige nie. En dit is baie keer hoe die Israel visie ontwikkel. Mense wat begin hulle wil graag erns maak met die godsdienst en dan begin met daai ding van hulle moet iets doen om goeie gelowiges te wees. En hulle moet dit self uitdink. Jy sien, dan sit jy 'n gewetenslas op jouself en op ander mense. Want jy kan nie teksvers sê en wys en sê, wel, jy moet dit doen om 'n gehoorsaamheid aan God te lewe nie. Die mense bring hierdie gewetenslas en hulle bring die Ou Testament met sy gebruike wat sy vervulling het in Christus en dan sê hulle nie, maar jy moet nou hierdie doen om 'n goeie gelowige te wees. En dan uiteindelik eindig hulle by hulle kan net deur goeie werke gered word, so hulle moet alles weer doen wat in die Ou Testament staan. Al die feesdae hou en goeders. Enige ding wat hulle nou ongelukkig nie kan doen nie, is gaan offer by die tempel in Jerusalem. Maar hoe dit ook al sê,
So die regverdiging deur die geloof is een baie belangrike leerstelling. Voor ons dagelijkse leven, in termen van ons verhouding met andere gelovigen en andere mensen, ons mag niet een last op andere mensen zijn gewete sit, wat Christus niet gesit het nie. Nie vir redding nie, en dan daarom ook niet vir heiligmaking nie. Baie belangrijk.